In hierdie wêreld. Ons soek liefde in sonde. Ons soek liefde in drank. Ons soek liefde in dwelms. Ons soek liefde by iemand anders. Maar halleluja, die Bybel sê, Johannes 3:16, so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gestuur het. En die wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beërwe. Halleluja, die mens is te kort aan liefde. En nou loop soek die mens liefde op 'n ander plek. Halleluja, maar daar is iemand wat lief is vir jou. Met al jou mistakes, met al jou foute, met al jou lewe soos hy nou daar is, aanvaar hy jou net soos jy is. Want hy is lief vir jou. Mense het jou verstoot. Mense soek jou nie by die huis nie. Mense wil nie saam met jou kommunikeer nie. Maar Jesus is lief vir jou. Die Here wil jou lewe verander. En sy liefde kan nie omtrent jou verander nie. Sy liefde bly dieselfde. Because sy liefde is goddelike liefde. Halleluja, hy sy lewe gegee vir ons. Hy sê halleluja, hy sy liefde vir ons gegee. Toe hy hang aan die kruishout van Golgotha, toe is dit liefde wat daar so hang. Liefde sal jy nie vind in hierdie wêreld nie. Liefde sal jy nie vind in dagga nie. Liefde sal jy nie vind in tik nie. Liefde sal jy nie in battes vind nie. Jy vind dit nie in drank nie. Jy vind dit nie in 'n losbandige lewe nie. Liefde vind jy in Christus. Dis waar jy liefde vind. Halleluja. Iemand wat lief is vir jou. Halleluja, wat jou bemin. Halleluja, prys die Here. Ek wil 'n kort gedeelte bedien oor hierdie skriflesing. Nou halleluja, Nebukadneser. Halleluja, was die pa van koning Belsasar. Halleluja. En Nebukadneser, halleluja, was in Jerusalem. Halleluja, I mean, en hy het die kinders van God, halleluja, prys die Here Jesus, lelik behandel. En soos God het wil gehad het nie. En hy vat die bekers wat in Jerusalem was, God se bekers, sy goue bekers. Halleluja, prys die Here, loop vat hy ook, halleluja. En hy bring hom oorkant na hom toe. Halleluja, maar die Here het sy koningskap geverwerp. Halleluja, sy naels het lank gegroei. Halleluja, hy het gras geëet, prys die Here. Halleluja, prys die Here. En toe vat sy seun Belsasar die koning, halleluja, die koningskap, prys die Here. En die Bybel sê dat hierdie man, koning Belsasar, hy het gebesluit hy gaan vir sy mense 'n fees hou. Halleluja, nou as 'n koning die fees gaan hou aan Oukie, luister, hoef ons niks by te gooi nie. Oor die algemeen, ons het hoeke nie om by te gooi nie. Is dit waar? Halleluja, prys die Here. En hierdie koning besluit hy gaan 'n fees hou. Halleluja. En hy gaan almal nooi. Sy vroue, sy byvroue, sy maghebbers, sy weermag, hulle, sy slawe, hy nooi almal na daardie fees toe. Glory to God. En hy besluit ons wil nie gesteer wees nie. Halleluja. Ek wil nie hê dat ons moet elke keer op kyk wie kom aan nie. En wie wil ons pla nie. So hy sê vir die manne, bou dik hoë mure reg rondom hierdie plek waar ons die fees gaan hou. Halleluja. Beveilig hierdie plek vir ons sodat niemand hierdie plek kan kom betree nie wanneer ons al besig wees met hierdie fees nie. Prys die Here. Halleluja. En daai mure is so dik. Halleluja. I mean, twee strydwaans kan op daai mure ry. So breed en so dik is daardie mure. So daar is nie 'n manier vir 'n mens, halleluja, om by die fees uit te kan kom nie. So as jy buite is, dan bly jy buite. Halleluja, jy sal nie kan inkom nie. Want die plek is gebeveilig. Niemand sal daai fees, halleluja, kom interrupt nie, prys die Here. Want die koning het besluit hy gaan 'n fees vir sy mense hou. Halleluja. En ek glo as die koning 'n fees hou, jy sal nie 'n rooi prop daar kry nie. Glory. En jy sien my as 'n rooi prop drinker. Dis Halleluja. Maar luister, prys die naam van die Here. Yes, Lord. Halleluja. Amen. Die krag is nou weer af, die maar is. Amen. Prys die Here. Of hoe sit? Halleluja. Kyk net daarso, prys die lokkie. Prys die Here. Amen. Halleluja. Die Here is goed vir ons. En die duiwel is 'n vuil goed. Maar die Here is goed. Prys die Here. Nou ja, prys die Here. Ons wil verder gaan met hierdie woord. Halleluja. En hierdie plek is gebeveilig. Prys die Here. So ek wat 'n rooi plop drinker is. Halleluja, as ek daar kom by die fees. Halleluja, dan is dit Red Hot. Dis whisky. Maar ek weet nie wat jy nog kry nie. Maar ek het nie so diep in gegaan nie. Ek het ook net benarp jy van daai goeie se gedry. Jack, what up? Jack Daniels. Jameson. Jameson. 5 liter. 5, nee. Halleluja. Die koning, dis die koning se fees. Daar is nie tyd vir litertjies nie. Dis die koning se fees hier. Halleluja. Luister, die plek is gebeveilig. Niemand kan daarin kom nie. Die koning het seker gemaak, niemand kom daarin nie. Die dag het aangebreek. Prys die Here dat die fees moet begin. Almal is genooi na die fees toe. Halleluja. En dieselfde Daniel was ook daar. Maar Daniel het nie na die fees toe gegaan nie. Want Daniel was 'n man van God. Daniel het die gees van God in hom gehad. Is dit waar? Halleluja. Die soldate is genooi, die byvroue is genooi, jong meisies is genooi, manne en vroue is genooi. Die mense is genooi na die fees. Die tafels is gedek, alles is reg. Die genooides moet net kom. Glory to God. Amen. En by hierdie fees, halleluja, kry ek nou bekendes hier. Halleluja. En hulle vra vir my, ek wil op sit by die tafel, maar ek is onseker. Want ek sien by hierdie tafel is Red Hot, Jack Daniels, Johnny Walker en Ciders. Nou ek is nie gewoond aan so 'n tafel nie. Halleluja. Ek is nie gewoond, halleluja, om by so 'n tafel te drink nie. Ek is gewoond om onder die bome te drink en sommer 'n glas hier op te tel waarin gepie gewees het en skommel hom maar net uit met 'n bietjie waterwyn. Nou voel ek 'n bietjie skrikkerig en ek voel nie so lekker nie, want ek is nie gewoond aan hierdie tafel wat so gedek is nie. Is dit waar? En een man sê vir my, hy sê, "Kom sit, man." Ek vra, "Mag ek?" Hy sê, "My wêreld, die koning het ons genooi." Halleluja. Nou luister, as die koning my genooi het, vertel jy nie vir my hoeveel ek moet drink en nie drink nie. So as jy uitgevreet vir wyn is, dan kan jy jou dood suip daar. Is dit waar? Want jy kry mense wat soos varke suip. Hy het die geaardheid van 'n vark. As hy klaar gesuip het, dan rol hy aan die modder. Want hy natuur is 'n varknatuur. Is dit waar? Prys die Here. Jy kan sien, ek sien nou nog, halleluja, amen. Ek sien nou nog, halleluja, vir Pietie Jan. Hy gedra hom mooi. Maar eintlik in hom het hy 'n natuur van 'n vark. En Pietie Jan, hulle sê, "Pietie Jan, kom sit aan die tafel." Pietie Jan vra, "Kan ek maar hier sit?" Sê ja. En Pietie Jan gaan sit aan hierdie tafel wat gedek is. Dis peanuts, dis chips, dis lekkers, dis souterigheid. Halleluja, jy kan pesel net wat jy wil. Halleluja. Ek sê jou, en Pietie Jan, hy vat so lekkertjie, dan vat hy weer so, halleluja, 'n rosyntjie, dan vat hy weer so 'n peanut en hy pesel maar ook net. Halleluja. En soos hy pesel, kyk hy maar wat op die tafel is en hy sien, hoe hier is 'n Red Hot, is 'n Johnny Walker is hier. Halleluja, amen. Nie. Want 'n fees sonder drank is nie 'n fees nie. Glory. Because dat koning Belsasar het die voorbeeld gegee. Is dit waar? Halleluja, prys die Here. Amen. En Pieter Jan sit daar by die tafel, prys die Here. Halleluja. En Pieter Jan sien, hier word Johnny Walker gevat en Johnny Walker word so geskink. En Pieter Jan ken nie dit nie. Pieter Jan ken van vol shots. Maar nou moet Pieter Jan, hy moet hom mos nou eers gedra. Sê jy halleluja, amen nie. Jy weet mos as jy begin te drink, dan gedra jy jou eers. Maar sodra jy op gesuip raak, dan staan hy varkies op. Is dit waar? Dit is die waarheid, halleluja. Weet jy, jy is die mooiste mense as hy kraantjie oopgemaak word. Jy is die lieflikste mens wat jy is. Die koning het ons genooi. So jy moet aan die ander kant van die tafel sit. Jy kan net so groot oë maak. Halleluja, amen. Ek vat vir Klipdrif. En hulle sê, Pieter Jan, vat vir Klipdrif. Nou vra Pieter Jan, kan ek sy nek breek? Ek sê, breek hom, breek hom. Die koning het ons genooi. Halleluja, amen. Prys die Here. Luister, en hy vat so 'n Sprite, halleluja, en hy chase hom daar met hy. Wat het hy net nog gesê? Klipdrif, prys die Here. Halleluja, amen. Klipdrif. Halleluja. En Johnny Walkie, halleluja, hy het hy glas en hy hou hom so net. Hy sê ordentlik, man. Halleluja. Dit lyk as 'n hierdie Pieter Jan is 'n ordentlike man. Halleluja. Dis in die beginstadium is hy ordentlik. Halleluja. Jy speel jou rol ordentlik. Prys die Here. Halleluja. En nou drink Pieter Jan so 'n bietjie en hy sit hom op die tafel neer en hy kyk so die, hy kyk so na die mense. En hy kyk vir wie sien ek nog hier? O ja. O, daar is Piet ook daar. O, daar's Klaasie ook daar. O nee, hier is daar 'n baie wat genooi is van die koning ook. Halleluja. Amen. Nee. En hy sit net hier, want hy sit nou hier by mense wat aansienlike mense is. So hy moet ook nou aansienlik wees by die tafel. Maar eintlik het hy 'n varkgees in hom. Halleluja. En jy weet hoe drank is. Laat hy net optrek. Laat hy net optrek. Halleluja. Kyk wat hier langs sit, jy sal nie kan glo nie. Halleluja. En hoeveel het die kloontjies gekry nie? Van mense, halleluja, halleluja, geskrik het en gedink het, die persoon kry 'n aanval. Nou sien jy net. Halleluja. Die duiwel maak 'n bespotting van ons. Is dit waar? Die duiwel dink niks van ons nie. Die duiwel, halleluja, hy wil hê ons moet altyd in die skande kom. Halleluja. Prys die Here Jesus. En luister, kom ons gaan nog verder met hierdie alle gedeelte van hierdie woord. En Pieter Jan begin te drink ook nou en almal drink en die soldate drink en die jong meisies drink. Ek sê wel 1, 2, 3. Halleluja, amen. Toe is die lang arm bed ook daar. Halleluja, die basgitaar, dum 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 dum. Saxofoon, die keyboard is daar, die gitaar is daar, die stramgitaar is daar, hallo, die droma is daar. Ek sê vir jou, toe hom so voel, toe staat Pieter Jan hom net so effens. Daar is nog in die beginstadium nog. Halleluja. Jy weet, jy het 'n drankprobleem. Is dit waar? Halleluja. En jy weet, halleluja, jy kan nie drank oorwin nie. Halleluja. Jy het dit geprobeer om op jou eie te los, maar ek sê jou, die Bybel sê, halleluja, steun nie op jou eie kragte nie. Wees nie wys in jou eie oë nie. Die drank is 'n spotter. Drank is 'n spotter. Drank is 'n lawaaimaker. Is dit waar? Hy is 'n lawaaimaker en die Bybel sê die een wat daardeur dronk word, is nie wys nie. Is dit die waarheid? Dis die waarheid, halleluja. 'n Stil mens loop nou in hierdie strate van Drooggeries, dan hoor jy hoe loop en raas hy. Dan sal jy nie kan glo dis hy nie. Is dit waar? Drank maak dat die mense blaklei. Drank maak dat mense vloek. Drank maak dat huislike lewens uit mekaar uitval. Drank maak dat huwelike uit mekaar uitval. Drank maak dat verhoudings opgebreek word. Drank is die oorsaak. En moenie drank goed spreek nie. Halleluja, amen nie. Moenie vir my kom sê dat Jesus het wyn in water en wyn geverander. Watter soort wyn was daai? Dit was 'n wyn wat geen chemicals in gehad het nie. Maar hierdie wyn, as die duiwel is in hierdie wyn. Is dit waar? Is dit waar? Dit is die waarheid. Want drank maak dat jy jou nie eens was nie. Huh? Halleluja. 'n Mens ruik soos 'n vark. Dis wat drank maak. Halleluja, amen. Ons kan nie drank in ons gemeenskap, halleluja, goed praat nie. Drank is 'n afbreker. Drank, halleluja, amen. Prys die Here, is 'n afbreker, die waar is. Hy is 'n afbreker. Halleluja, is weer af. Is weer af. Prys die Here. Halleluja. Amen, hy is aan, ja. Dankie, ja. Halleluja. Dierbares. Halleluja, familie. Halleluja. Die Bybel sê weer die een wat sterk drank aan sy naaste gee. En luister, die fees van die koning, halleluja, was 'n groot fees gewees. Halleluja. Daar was 'n band wat gespeel het ook daar. Ek sê vir jou, toe die fees aangaan en die mense begin te dronk word, vat die soldate die jong meisies en hulle gooi hulle in die lug en hulle gooi hulle rond en bont en hulle gooi hom weer so en hy vang hom weer so. Halleluja, amen, en hy druk hom teen hom vas. Waar drank is, daar is losbandigheid. Prys die Here, is dit waar? Die getroude vrou vergeet dat sy is 'n getroude vrou. Is dit waar? Die man vergeet dat hy is 'n getroude man. Prys die Here Jesus, halleluja. Prys die Here, want hy gee al sy geld, gee hy op die jong meisies uit. Dis wat drank doen. Weet jy, sodra jy, halleluja, amen nie, sodra jy nog nugter is, is jy baie suinig vir geld. Maar sodra die wyn loop trek, dan spring die beursie op. Daar kry die jong meisie alles reg wat sy wil gehad het. Prys die Here. Weet jy, die koning Belsasar voel so veilig, want die plek is gesecure. Halleluja. Niemand kan by daardie fees inkom nie. Halleluja. En luister, terwyl hulle begin te dronk word, die Bybel sê, het die koning, toe roep die koning, en die koning sê vir sy dienaars, hy sê, hey, loop haal die bekers van goud, die goue bekers, want ek, koning Belsasar, wil wyn uit die bekers uitdrink. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Sodra jy net ietsie bereik in hierdie lewe, dan wil jy jou bors uitstoot. Dan wil jy, halleluja, dan wil jy neerkyk op mense. Halleluja. Dis hoekom God vir Dawid gesê het, moenie vergeet waarvandaan af jy kom nie. Halleluja. Jy kan sien mense kry net 'n bietjie goeie werk, net 'n bietjie goeie salaris, dan kyk hulle neer op ander mense. O, prys die Here. Halleluja. Prys die Here. Halleluja. En die mense loop al die goue bekers van God. En koning Belsasar staan op die stage met die goue beker van God in sy hand. En daar's wyn in daai beker in. Wyn is 'n afbreker van jou lewe. Wyn maak dat jy baie dinge verloor in die lewe. Halleluja, is dit waar? Wyn maak van jou 'n lelike mens. En as jy wyn nie in jou het nie, dan is jy die lieflikste mens. Kan jy sien, wyn is die oorsaak in jou lewe. Dat tik, dat dagga, halleluja, is die oorsaak in jou lewe. Dit is die afbreek, halleluja, in jou lewe. Want jy loop aan steel om dit te kan koop. Jy loop aan steel jou eie huismense se goed. Is dit waar? Waar is Rokery se jong manne? Hulle is papbroekige jong manne wat nie kom staan in die lig van die Here nie. Hulle kruip weg in donker plekke. Maar as die nag nou toeslaan, dan loop hulle die strate vol in Rokery. Halleluja, is dit waar? Dit is die waarheid. Dis vir jou wat die Here soek. Man, jong man, jong dogter, mama, papa, God soek na jou. Die enigste oplossing, die Bybel sê, Jesaja 59, daar's geen verlossing sonder bekering nie. Om verlossing te wil hê, is bekering. En die mense wil hulle nie bekeer nie. Halleluja, amen. Die mense sê ek sal salig word op my eie. Jy sal nie, saligheid is in Christus. Dis waar saligheid is, prys die Here. Dis in die Here. En die musiek speel en 'n lang arm word gegooi daar. En hulle lang arm daar en dit gaan lekker by die party. Dit gaan lekker. Jy kan sien vrouens is losbandig by die party. Jy kan sien hulle koepel mekaar met die oë daar. En hulle voel so lekker as die jong dogter so in die lug gegooi word, want dis groot dik arms wat daar gooi in die lug, groot hande, want dis 'n soldaat. Halleluja, dis 'n fees van losbandigheid. Dat die koning Belsasar het geen respek vir sy eie mense nie. Hy mislei sy mense. Baie predikers mislei sy eie mense. Dis waar, prys die Here Jesus. O, halleluja. En luister, dierbare vriende, prys die Here. En hy drink. Hy gaan wyn drink uit hy goue beker. Want hy dink hy is veilig. Niemand sal hom stuur nie. Jy dink jy is veilig. Halleluja, maar daar's 'n oog wat jou dophou. Daar is iemand wat jou sien. Daar is iemand wat jou lewe ken. Daar is iemand wat jou werke ken op die aarde. En sy naam is Jesus. Toe hy die glas vat, die goue beker vat, en hy wil dit na sy mond toe bring. Toe sien hy op daai muur daar het 'n bonatuurlike hand uit die hemel gesak. Halleluja. Here God, ek prys U. Amen. En hy sien dat daardie hand, sien die koning Belsasar, dat daardie hand skrywe teen daardie muur. En hy sien dat alleen sien hy dit. Daardie bonatuurlike hand, hy het die voorreg gehad om God se hand te kan sien. Hy het die hand van God gesien. Koning Belsasar het God se hand gesien. Halleluja. Halleluja, is dit waar? Dit is die waarheid, halleluja. Ek sê vir jou, hy staan met God se beker, waar wyn in die beker is, staan hy in sy hand, halleluja. En hy sien die hande, en hy sien dat die vinger, hy skryf het in die kelk van die muur, en hy sien hoe skryf die hand, halleluja. Luister hier, halleluja, hy loop vrees, prys die Here. Halleluja, die mense verstaan nie wat gebeur nou met ons koning nie. Wat gaan aan met ons koning? Probeer jy vir God 'n bespotting maak? God gaan van jou 'n bespotting maak. Moenie vir God bespot nie. Moenie God se evangelie bespot nie. Moenie God se werk bespot nie. God gaan van jou 'n bespotting maak. Is dit waar? Dit is die waarheid, halleluja. Halleluja. En dit is wat koning Belsasar gedoen het. Hy maak 'n bespotting van God se voorwerpe, prys die Here. En toe hy die bespotting maak, halleluja, toe kom God af, halleluja. En sy hand skryf teen die muur. Halleluja, prys die Here. En die mense verwonder hulle, wat gaan aan? Prys die Here met koning Belsasar, want hy het grappe gemaak oor die geestelikheid. Hy het jokes gemaak oor die geestelikheid. Die Bybel sê God laat hom nie bespot nie. Net wat jy saai, dit sal jy maai. En so sekerlik sal jy dit afoes. Amen. Here, ek prys U. Halleluja. Halleluja. Ek sê vir jou, sy kan met jou daggepyp daar sit. Sy kan met jou glorie daar sit. Sy kan met jou wyn daar sit. Sy kan met jou pyp, halleluja, wit pyp daar sit. Maar halleluja, jy sal die hand van God gewaar. Jy sal hom gewaar, halleluja. En jy sal dit self sien. Halleluja, daai koning vrees, halleluja. En hy kyk net daar na die kalk van die muur toe. En hy sien hy bonatuurlik hand. Niemand het dit gesien nie. God het gemaak dat niemand hy hand sien nie. As net hy. Belsasar, wat 'n bespotting van God gemaak het. Dis net hy wat daar die hand sien, wat daar skryf. Halleluja. Moenie 'n bespotting maak van die evangelie om te sê dat die evangelie is nie vir my nie. Moenie hierdie evangelie bespot nie. Halleluja, amen nie. God gaan 'n bespotting van jou maak. Halleluja. Die musiekinstrumentmanne het gestop. Halleluja, daar is nie meer musiek nie. Die Bybel sê, hierdie heupe, hierdie ball joints, het op los geraak. Die musiek het doodstil gestaan. Maar hier dans die koning sonder musiek. Hy probeer om stil te wil staan, maar hy kan nie. Want die ball joints is los. Halleluja, en hy dans sonder musiek, halleluja. En die mense kyk en die mense begin lag ook vir hom. Halleluja, want hy het 'n bespotting van God gemaak. En nou maak God 'n bespotting van hom. En hy kan nie kom stil staan nie, want die ball Joyce is los. Hy's los, hy's los, hy's los. Prys die Here. Dankie Here, ek is nog los. Prys die Here. Hy dans sonder musiek. God sal jou laat dans in Rock Ridge sonder musiek. God gaan jou boy Joy sal jou losmaak. En jy sal dans sonder musiek. Jy wil 'n bespotting van die evangelie maak. Jy wil niks te doen wil wees met hierdie evangelie van God nie. Ek sê vir jou haleluja. Jy, haleluja, hierdie boy Joyce. Het is ronde boy Joyce, haleluja. Prys, hy is klaar geolie, hy is klaar gegrease. As God hom losmaak, jy sal aan mekaar net so gaan. Halleluja. Hulle kyk na hulle se koning. Hulle sê die koning moet stop, die koning kan nie stop nie. Want God het hy boy Joyce losgemaak. En soos hy, halleluja, soos hy na daardie mure kyk. Halleluja, gaan die boy Joyce net so. Sy liggaam dans sonder musiek, halleluja. Prys die Here. God gaan jou laat dans sonder musiek. Gaan die Here jou laat dans. Moenie 'n bespotting maak van die Here nie. Halleluja, bekering is vir jou. Jy moet na die Here toe kom, mama. Mama, jy moet na die Here toe kom. Jou toestand is so 'n aard. As die Here nou kom, gaan jy verlore. Halleluja, kom na Jesus Christus toe. Papa, kom na die Here toe. Kom, kom, moenie daar so sit nie. Kom na Christus toe. Halleluja. Halleluja, sonder musiek. Ek sê vir jou, die mense vra koning wat gaan aan. Halleluja, die koning sê halleluja, sal nou bid vir jou. Die koning se tong is swaar. Want die krag van God is daar. Halleluja. En hy sê prys die Here Jesus, halleluja. Amen, en die koning kan net wys daar. Hy wys hom so, hy kan nie. Jou boy Jones, as jou boy Jones los is, dan dans jy aan mekaar. Halleluja, amen, en die koning wys net daar. Halleluja. Prys die Here Jesus. Ek sê vir jou, en hy is verwonder. Wat staan daar geskrywe? Want wat geskrywe daar staan, is 'n hemelse skrif wat daar staan. En hy het die waarsêers gelaat kom. Hy het die toordokters gelaat kom. Hy het die priesters, die dominees, hy het almal gelaat kom om die skrifte uit te kan lê. Maar hulle kan dit nie uitlê nie. Dit kos iemand met die gees van God om die skrifte se uit te kan lê. En koning Belsasar wil graag weet, wat sê die hand daar? Toe roep hulle vir Daniel en hulle sê, daar is 'n man van God. Hy is hier, maar hy is nie by die fees nie. Hy het die gees van God in hom. En hy sal kan sê wat daar staan. En dit word gesê, roep vir Daniel, laat Daniel kom. My vriend, jy het 'n bonatuurlike krag nodig. Jy het die krag van die Here nodig in jou lewe. Jy het 'n transformasie nodig. En die Here kan jou transformeer. Halleluja, amen. Van 'n ou lewe na 'n nuwe lewe kan die Here jou transformeer. Hy kan jou 'n nuwe skepsel maak. Hy kan 'n verandering in jou lewe bring. Hy is Jesus Christus. Halleluja, die bloed van die Here, hy reinig jou en hy maak alles nuut. Hy kan jou 'n nuwe mens maak. Toe kom Daniel. En Daniel leer die skrif uit vir die koning. Hy sê, koning, jy is op die weegskaal gesit. Jy is op God se evangelie weegskaal gesit, koning Belsasar. En koning Belsasar vra een. Maar God, sê Daniel, het jou te lig bevind. My vriend, jy word op 'n weegskaal gesit. En God bevind jou te lig op daardie weegskaal. As gevolg van jou bespotting van die evangelie, van jou lewe wat jy lewe op hierdie aarde, is die Here nie tevrede nie. En God bevind jou te lig. En Daniel sê vir koning Belsasar nog 'n ding, sê die Here by daai skrif, jou koningskap is van jou af weggeneem. Amen. Jy, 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 jy. God verhoog jou. En hy kan jou verneder. God kan jou gee. En hy kan dit weer wegneem. Dis hoekom Job gesê het, die Here gee en die Here neem weer terug. Die Here, Here, die God van die hemel en die aarde. Jou koningskap is van jou weggeneem. Wat baat dit sy van die wêreld en aan jou siel lê jy skade? Halleluja, my vriend, prys die Here Jesus. Vandag word jy op die weegskaal gesit. God bevind jou te lig as gevolg van jou doen en En hy skryf hom vanaand teen daai muur en sê, haleluja, amen, jy is te lig bevind. Halleluja. Jou koningskap is van jou af weggevat. Halleluja. Die waar is hier 'n kans, hier is 'n geleentheid om te kan sê, Here, ek gee my lewe aan U. Here, ek gee my hart aan U. Here, ek wil nie meer so lewe in hierdie wêreld nie. Here, ek sien die wêreld is in 'n verloor, haleluja, in 'n verloorgaande tyd. Here, ek sien dinge raak erger op hierdie aarde. Here, ek sien iets is besig om te gebeur op hierdie aarde. Prys die Here. Ons lewe in die koms van die Here. Halleluja, God is besig om te kom. En as jy die Here mis, dan mis jy die hemel. As die Here nou kom, kom die Here kom haal net die wat syne is. En my Jesus sê, we must be born again. Jy moet weer gebore word. Jou geboorte moet 'n geestelike geboorte wees. Jy het 'n siel in jou en jy weet hy siel het nog nie sy maker geontmoet nie. Daai siel het God 'n dors ingesit. Nou loop drink ons wyn, ons loop rook dit, ons loop doen dit. Ons probeer om daardie dors te wil les. Dit is nie 'n vleeslike dors nie. Dis 'n geestelike dors wat God in die siel van die mens geplaas het. En 'n siel is iets onsterflik wat in jou liggaam is. Halleluja. Dis hoekom, halleluja, as hierdie liggaam sterwe, dan beteken hy niks nie. Hierdie huis is hoekom 'n peshuis nie. Hierdie huis beteken niks vir God nie, prys die Here. Maar hy siel wat in jou is. Ons gaan 'n lied kry, suster. En ons gaan dit sing bidend. En ons maak 'n uitnodiging. Die hand van God skryf teen die muur. Jy's te lig bevind op die weegskaal. So hy gee jou nog 'n kans. Hy gee jou nog genade. En hy is hier om jou te wil ontmoet. Ons sluit ons oë, ons kyk hier rond nie. Ek maak 'n uitnodiging. Moenie daar so sit nie. Jy weet dat die Here het met jou gepraat. Halleluja, moenie skaam en bang is nie. Halleluja, ons almal het die Here nodig. Ons almal gaan gebuk deur baie dinge in hierdie lewe. Halleluja, en die duiwel wil ons daar hou. Maar vandag het die Here die uitkoms gegee. En hy is die uitkoms, prys die Here. Vandag sit jou kind vasgevang in so 'n ding. Hy is nie vandag hier nie, maar jy kan in die plek van jou kind hier kom staan. Weet jy, gebed dra krag.